speenkalfpryse dalk sy draaipunt nou bereik, choppryse onderdruk terwyl skaalpryse nog goed doen. In die week se AMT vleisprysoorsit gaan kyk ons na die nuutste vleis en voerpryse in Suid-Afrika en kyk ook wat moontlik vir ons voorlê gegee die seisonale tendense. Als in die week se episode wat moontlik gemaak word deur John Deere, so moet dit nie misloop nie. Voor ek met die week se pryse afskop, wil ek asseblief almal vra om hierdie video's te like waar ook al jy dit kyk. Dit sal ons baie help om seker te maak ons hou aan om hierdie inligting verniet aan almal te versprei, so ons sal die ondersteuning baie waardeer. Die nasionale gemiddelde speenkalfprys vir kalvers tussen 200 en 250 kg het gedaal en verhandel nou op R34.22 per kilogram met uit die hand verkoop of direkte verkope op R35.64. Ligter kalvers tussen 160 en 200 kg styg na R33.62 met swaarder kalvers tussen 250 en 300 kg wat dan ook styg na R32.98 laasweek. Bulkalvers wat gemiddeld 224 kg weeg staan nou op R33.78 met vers kalvers op 220 kg gemiddeld laer op R31.95. In die verskillende streke het die pryse dan gemengde resultate gehad en styg die prys in die Vrystaat na R34.98, maar die prys in die Noord-Kaap daal so bietjie na R33.94. Soos dan laasweek ook bespreek, het die kalfpryse nou wel 'n draaipunt bereik en kan dit moontlik verder daal tot die begin van Maart en dan moontlik hier rondom die R32.50 merk stabiliseer. Van Maart tot April kan pryse baie sywaarts weer verhandel, maar ons behoort dan te sien dat die kalfprys wel verder onder druk kan kom tydens die einde van Mei en begin van Junie, wanneer ons hoër aanbod gewoonlik in die markte daai tyd sien. Dit lyk tans of die gemiddelde prys bo die R30 merk behoort te bly hierdie seisoen, wanneer ons 'n laagtepunt dan hier teen einde Junie elke jaar verwag. Goeie nuus is dat die slagpryse gestabiliseer het met die AT3 karkasprys nou op R55.96, met die C-graadprys laer op R48.33. Slagpryse kan moontlik op 'n laer vlak bly tot einde Februarie of min of meer hierdie vlakke handhaaf en dan van Maart tot Mei weer begin styg. Die gemiddelde koeiprys staan op R11.686 per kop, met koei en kalf nou op R4.222 gemiddeld. In die skaapbedryf het die gemiddelde stoorlamprys gestyg na R40.56, met die slaglamprys hoër op R42.05 per kilogram. Direkte of uit die hand verkope se pryse styg met die direkte stoorlamprys op R40.62 en direkte slaglampryse op R41.16 per kilogram. Die gemiddelde stoorlamprys in die Vrystaat styg dan na R42.12 met die prys in die Noord-Kaap ook so klein bietjie hoër na R37.24 per kilogram, wat natuurlik nie wolskaap of vleiskape is. Ons verwagting is steeds dat die prys nie veel behoort te beweeg oor die volgende maand nie, baie sywaarts beweeg, maar kan ons dalk weer beter pryse begin sien vanaf Maart of begin Maart tot middel Julie wanneer daai prys dan 'n hoogtepunt bereik. Die AT3 prys styg en handhaaf steeds baie goeie vlakke op R96.61, terwyl die C23 prys ook styg na R68.49. Ooi het gemiddeld op R1.525 per kop verhandel met ramme klein bietjie laer op R1.970 per kop. Ons verwag ook nie veel verdere dalings in pryse vir nou nie, maar kan slagpryse dan 'n laagtepunt hier tydens middel Maart bereik en dan van daar af weer skerp begin styg soos ons na einde Junie beweeg, wanneer ons tradisioneel 'n hoogtepunt verwag. Die RWS wolskoonprys styg na R177.69 per kilogram, met die nie RWS wolpryse op R174.88. Wolpryse in Australië styg met die gemiddelde prys op $12,15 Australiese dollar per kilogram. Daar was baie beter vraag op die veilings in Australië gewees en was daar sommer lekker kompetisie tussen die kopers wat die pryse opgejaag het oor die afgelope week. Dit het dan ook oorgespoel na ons mark en ons pryse opgedruk en behoort ons nog ondersteuning in ons plaaslike mark nou te sien. In die hoenderbedryf het die gevriesde ex-abattoir prys gestyg laasweek na R32.97, varspryse daal egter na R35, terwyl die EQF prys dan ook so klein bietjie terugsak na R32.25 per kilogram. Die verwagting is steeds dat baie laer vraag hierdie pryse onder druk kan sit oor die eerste 4 of wat maande van 2025 met pryse wat dan teen einde Maart moontlik 'n laagtepunt vir die jaar kan bereik. Varkpryse bly weer eens
baie sywaarts met die nuutste spekvarkprys nou op R32.40, die vleisvarkprys verhandel laer op R32.61 met die nuutste worsvarkprys laer op R25.20 per kilogram. Die verwagting is steeds dat hierdie pryse in 'n stelselmatige afwaartse tendens vir nou kan bly en dan kom daar weer ondersteuning na hierdie mark na die winter wanneer vraag gewoonlik optel en dit is hier rondom middel Julie wanneer ons dan redelike styging verwag tot die einde van die jaar. Bokpryse het gemengde resultate gehad met die nuutste grootbokprys laer op R37.56, kleinbokpryse daal na R46.89, mediumbokke daal ook na R45.33 met bokoeipryse hoër op R42.68 per kilogram. Hierdie pryse behoort nou nog verder daal en kan dan ook van begin April weer 'n stygende tendens inbeweeg soos ons in die winter inbeweeg. Die voermark is maar steeds onder druk en sien ons dat die nuutste gemiddelde graad 1 lucernprys wel op 'n laer vlak bly, maar met so R100 styg na R3.100 per ton. Prima binnelandse lucern verhandel steeds op R3.750 met graad 2 lucern op R2.500 per ton nou. Die invoerpariteitsprys vir sojameel verhandel nou op R11.051 met die binnelandse prys rondom die R8.500 merk tans. Die geelmieliepryse dan ook gedaal op R5.215 per ton. Choppryse bly onder druk as gevolg van hoër vraag weer van voerkrale met die gemiddelde prys wat daal na R3.750 per ton met die witmielieprys wat dan ook skerp afwaarts verhandel het wat dan ook druk op daardie pryse nou plaas. Maak seker om vir ons kommentaar op ons Facebook en YouTube kanale te los, ons wil graag vir julle hoor. Maak ook seker om hierdie video's te like, ons sal die ondersteuning baie waardeer. Jy is dan ook welkom by ons WhatsApp gemeenskap aan te sluit. Stuur net so 'n boodskap met die woord groep, dan sal jy die skakels direk ontvang. Ek sit ook al die skakels na sosiale media platforms in die beskrywing onderaan. Hierdie video's word moontlik gemaak deur John Deere. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.